Ek het nooit gedink dit gaan so groot gaan. Jy hoop maar altyd dit kan gebeur. Ek meen, jy oefen hard en die deursettingsvermoë en jy en jou ouers en jou broer praat oor die groot dinge wat kan gebeur, maar jy het altyd daai twyfel wat kan dit regtig met my gebeur? En toe ek na die Klitschko kamp toe gaan laas jaar en hulle sê, en Klitschko sê self vir my, hoorie, jy het ongelooflike krag en jy kan hou vat en goed, en toe begin dinge gebeur, toe begin die wêreld vir my weet en almal vra kan hulle my aandele in my koop om my te promote oor in Amerika. En dis sê my pa, nee, kom ons byt vas, ons doen dit op ons eie en dan bou jy 'n rekord en wanneer jy jou value gaan opgaan met elke fight. En nou is dit 12 fights en een loss en my value het opgegaan en nou gaan ek in Vegas fight, so ek is heel excited daaroor. Dis die eerste 5 fights wat ek in Amerika gehad het. Het 'n promotor na my toe gekom en toe sê hy kort 'n stage naam vir my. En dis ek nie seker, toe sê ek net kies julle maar en toe sê hulle The Giant King. En ja, en toe van daar af toe stick dit maar net. Ja, jy hou daarvan. Ja, is vir ja, ek is nou gewoond aan. Is net vir my en die mense begin my dit noem en goed so, ja, dis vir my ja. En ek het 2 jaar terug toe gaan ek na Joel Osteen se kerk toe in Houston. En toe na die tyd toe gesels ek met hom en goed, hy sê hy het 'n vision gesien dat ek 'n king gaan wees in Amerika. En toe Giant King en King, toe sê ek nee, ons gaan maar met dit. Maar het ek nie amateur fights gekry nie, want jy daag op vir die amateur fight en dan onttrek jy ou of sy coach sê nee, hulle gaan nie my fight nie. En my gewig, ek is 128 kg, die ander heavyweights is maar 100, 105, 110 kg. So hulle onttrek as hulle dit sien. Oh, jy het nog nie so 'n fight gehad nie. En toe sê my pa nee, kom ons gaan professioneel. En dis toe ek nou my debut maak in Amerika as professionele fighter. Wanneer was dit? Dit was 2014. My boksdroom is om eendag boks groot terug te bring in Suid-Afrika. Ellis Park, Loftus, vol te maak en 'n groot fight op te sit waar 60 000 mense vir jou kom kyk en weer praat van boks. Weer en jy hoor nie meer ouens praat van boks nie. Ek praat nie van Pierre Coetzee en Gerrie Coetzee en Corrie Sanders, maar jy hoor niemand wat nou van boks regtig praat nie. So ek sal like om swaargewig boks terug te bring en 'n hele stadion vol te maak en dit sal my droom wees. Dalk vir 'n wêreldtitel te fight in Loftus of Ellis Park. Net weer mense happy maak, net weer keer excitement te bring, so hoor die Roan Visser fight teen Tyson Fury of Anthony Joshua. Dit sal great wees.